Ons lees die oordeenking vir 15 Oktober uit Die Here is my herder met die vriendelike vergunning van Lizette Murray. Die opskrif vandag is niks of alles. Die teksvers uit Matteus 6 vers 33 uit die 33-53 vertaling. Dit lees soos volg: Maar soek eers die koninkryk van God en sy geregtigheid, en al hierdie dinge sal vir julle bygevoeg word. Die tweede teksvers uit Psalm 139 vers 23 lees so: O God, U moet diep in my hart kyk. U moet weet wat binne in my hart is. U moet my toets. U moet weet wat ek dink. Tydens 'n prysoorhandigingsfunksie by 'n universiteit gesels ek met 'n bejaarde professor wat 'n toekenning ontvang vir sy lewenslange bydrae tot navorsing in sy betrokke vakgebied. Op my opmerking dat dit sekerlik 'n trotse oomblik vir hom is om terug te kyk op sy loopbaan, antwoord hy: "Weet jy wat sou ek vandag vir daardie 18-jarige jongman gesê het? Lewe so dat jy nie, wanneer jy eendag aan die bopunt van die sukses leer kom, besef dat daar niks daarbo is nie." Dawid het dit geweet. Ondanks die verkeerde afdraaie wat hy soms geneem het, het hy dwars deur sy lewe oor en oor teenoor die Here erken: "Ek soek U met my hele hart." In Psalm 139 vers 23 smeek Dawid God om diep in sy hart te kyk en sy denke en motiewe te ondersoek. Hy was nie bang om ontmasker te word nie. Hy het geweet dat wanneer sy planne in lyn met God se wil is, al die ander dinge in plek sal val. Anders as die professor wat eers aan die einde van sy lewe besef het dat daar niks aan die bopunt van die leer is nie. Ons is dalk bang dat ons iets gaan misloop wanneer ons God eerste stel. Nee, wanneer hy eerste is in ons lewe, kom al die ander dinge by. Here, ek stel U eerste. Amen. Dankie vir die saamkuier. Ek deel Lizette se kontak en webblad besonderhede in die inligtingsparagraaf van hierdie voorlesing. Daar is ook skakels na voorlesings van Lizette se ander publikasies wat op hierdie platform beskikbaar is.